Hallo, ek is Helen en ons gesels vandag oor stelsels. Waarom word sommige families binne een geslag ryk, maar verloor alles binne 3 generasies? Daar is 'n bekende gesegde: die eerste generasie bou die rykdom, die tweede generasie beskerm dit en die derde generasie vermors dit. Maar sekere families breek hierdie patroon. Hulle skep welvaart wat vir dekades, selfs eeue, voortleef en groei. Hulle geheim lê nie in geluk nie, dit lê in die stelsels wat hulle skep. In hierdie video kyk ons na die 10 stelsels wat suksesvolle families gebruik om welvaart te bou, te beskerm en oor geslagte heen te laat groei deur middel van 'n familiekoöperasie. Aan die einde kyk ons na 3 bonusstelsels gebaseer op families wat saamwerk. Die eerste en belangrikste stelsel is die familiekoöperasie self. Wanneer die koöperasie bates besit, behoort die bates nie aan individuele persone nie, maar aan die familie as geheel. Mense sterf, koöperasies kan voortbestaan. Dit help om die uitwerking van opeenvolgende boedelbelastinggebeure te verminder en verseker dat bates en inkomste-genererende eiendom oor generasies heen behoue bly. Nog 'n voordeel is dat lede teen die bates van die koöperasie kan leen om nuwe geleenthede te finansier, sonder dat die kernbates verkoop hoef te word. Die koöperasie skuif die fokus van individuele besit na gesamentlike rentmeesterskap. Die tweede stelsel is die gebruik van trusts en houermaatskappye. Hierdie strukture help om beheer en eienaarskap van mekaar te skei. Baie suksesvolle families hou slegs 'n klein persentasie stemreg aandele direk, terwyl die meerderheid bates deur trusts en die familiekoöperasie gehou word. Dit beskerm die familie teen risiko's wat kan ontstaan as individuele lede sterf, skei of finansiële probleme ervaar. Die les is eenvoudig. Die probleem is nie eienaarskap nie. Die probleem is swak eienaarskapstrukture. Die derde stelsel is maklike toegang tot kapitaal. Welvarende families verstaan dat geld voortdurend moet werk. Hulle gebruik polislenings, bategebaseerde finansiering, beleggingsinstrumente en die spaargeld van familielede om 'n gemeenskaplike kapitaalpool te vorm. Hierdie kapitaal help om nuwe geleenthede vinnig aan te gryp en finansiële krisisse te oorbrug. Terwyl die gemiddelde persoon wag vir opbrengste, gebruik suksesvolle families hul bestaande bates om verdere groei te hefboom. As golden rivers of light flow through the baobab, this liquidity transforms into thriving farms and businesses, symbolizing leverage and endless opportunity. Die vierde stelsel is die familiegrondwet. Elke sport het reëls om die spel regverdig te hou. Elke familie met betekenisvolle bates benodig reëls om die spel aan die gang te hou. Die grondwet bepaal hoe besluite geneem word, hoe konflik opgelos word en hoe bates bestuur word. Wanneer mense kalm, eensgesind en langtermyngerig is, moet hierdie reëls opgestel word. 'n Goeie familiegrondwet beskerm beide die huidige en toekomstige generasies. Die vyfde stelsel is goeie bestuur. Suksesvolle families kies nie leiers op grond van ouderdom of status nie. Hulle kies die mees bekwame mense om die familie se bates te bestuur. Direksies, komitees, trustees en mentors bring fokus, toesig en kundigheid. Hierdie stelsel help om impulsiewe besluite te voorkom en berei die volgende generasie leiers voor. Goeie strukture beskerm families teen swak besluite. Ons strategie moet fokus op groei en om die familie te beskerm. Hierdie hologramme bevestig ons plase en ondernemings vaar uitstekend. Ons verseker voortsetting deur opleiding van die jeug. Die 6de stelsel is oordragbeperkings. Die grootste gevaar vir baie familiebesighede ontstaan wanneer aandele of bates buite die familie se beheer verskuif. Daarom stel suksesvolle families streng reëls vas. Dikwels het die koöperasie die eerste reg om aandele terug te koop voordat dit elders verkoop kan word.
Hierdie benadering beskerm beheer, stabiliteit en die langtermynbelange van die familie. Die 7de stelsel is 'n langtermynvisie. Die meeste mense dink in maande of jare. Suksesvolle families dink in dekades en geslagte. Hulle vra nie, wat gaan ons oor 5 jaar bereik nie. Hulle vra, hoe gaan hierdie besluit ons familie oor 100 jaar beïnvloed? Hierdie langtermynperspektief verander die kwaliteit van elke besluit wat geneem word. Die 8ste stelsel is strategiese kontantreserwes. Kontant skep stabiliteit, maar dit skep ook geleenthede. Wanneer markte daal, krisisse ontstaan of nuwe sakegeleenthede verskyn, is families met likwiditeit in 'n posisie om vinnig op te tree. Sterk kontantreserwes laat die koöperasie toe om lede te ondersteun, risiko te verminder en groei te versnel. Die 9de stelsel is waarskynlik die belangrikste van almal, opleiding van die volgende generasie. Kinders moet meer erf as net geld. Hulle moet vaardighede erf, hulle moet waardes erf en hulle moet leer hoe welvaart werk. Suksesvolle families leer al jong mense hoe om verantwoordelikheid te dra, geleenthede raak te sien, karakter te ontwikkel en goeie rentmeesters van die familie se bates te word. Welvaart wat oorgedra word sonder wysheid hou selde lank. Onder hierdie boom lei ons die volgende generasie op. Ons is gereed vir ons toekoms. Van hier af sien ek ons welvarende toekoms. Die 10de stelsel is versekering en gerusheid. Welgestelde families verstaan die krag van risikodeel. Deur saam te werk kan familielede toegang kry tot voordele wat vir individue baie duur sou wees. Dit kan insluit selfversekering, gedeelde eiendom, vakansiehuise, voertuie en mediese ondersteuning. Elke rand wat gespaar word deur slim samewerking kan weer gebruik word om verdere welvaart te bou. As the storm approaches, the ancient baobab provides shelter. Its golden light shields home, farm and livelihood. The storm passes, leaving peace of mind. Familiekoöperasies is uniek, deurdat hulle deelneem aan 3 addisionele strukture wat ander familie nie het nie. Dit vorm die stam van die familiekoöperasie, wat die wortels van geldwette verbind met die boomtakke wat die stelsels is. Die eerste is die familiekoöperasiekantoor. Hierdie kantoor is 'n struktuur wat aan talle families administrasiedienste professioneel bied om die lewe vir hulle makliker te maak en hul welvaart te versnel. Rekenaarplatforms, betaalstelsels, sagteware, tegnologie en beproefde bestuur voltooi die stelsels. En natuurlik word dit besit deur die familiekoöperasies gesamentlik. Die tweede is die familiekoöperasies alliansie. Dit is 'n samewerkingsstruktuur waardeur familiekoöperasies self en ander families kan help, aanmoedig en beskerm en ook op groter skaal hul kan verteenwoordig, selfs internasionaal. Die derde stelsel is hul samewerking in verskeie steunkoöperasies. Deur ook lede te wees van mediese koöperasies, transportkoöperasies, werkerskoöperasie, reis- en verblyfkoöperasies, konstruksiekoöperasies, energiekoöperasies en ander soorte koöperasies word hul welvaartstrategieë versnel en verstewig. Ek is Helen, ons gesels weer in 'n volgende video.